Hallo vriende, Chris Brits hier. Een van die ander groot ikone in boeremusiek en 'n concertina meester in my oë was Corrie Nortjé. En ek wil nou graag 'n liedjie van hom probeer, Dans met Poppie. Is my weergawe van hom. Ek hoop julle geniet hom. Mooi loop. Thank you.